Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende lesie. Vandag is ons laaste les vir hierdie kwartaal en dit is les 13. Die titel van ons les is Loof. Ons geleeteksvers kom uit Psalm 100 vers 1 en 2 en dit sê: Een psalm by die lofoffer. Juig voor die Here o ganse aarde, dien die Here met blydskap, kom voor sy aangesig met gejubel. Wat is jou gunsteling liedjie wat vertel van God se liefde? Hoe voel jy wanneer jy dit sing? Wanneer ons in die hemel aankom, sal ons gunsteling liedjies kan sing ter ere van die Here. Wat se liedjie sal jy sing? En wie sal saam met jou sing? Die hemel is vol blydskap en liedjies van aanbidding. Almal wie lief is vir God, wil hom net loof. Die engele is lief vir hom, en die mense wat Jesus teruggebring het van die aarde, is so bly om daar te wees. Al die mense van die ander wêrelde sing saam tot ere van die Here. Een spesiale groep mense loof die Here nog meer as die ander. Hulle naam is die oorblyfsel. Oorblyfsel beteken dit wat oorgebly het. Hierdie is die mense wat lewendig was en gewag het vir Jesus om terug te kom, toe hy na die aarde toe teruggekeer het. Die oorblyfsel is spesiaal, want God se vyande, Satan en sy volgelinge op die aarde, het probeer om hulle te keer om God te aanbid. Maar die oorblyfsel het getrou gebly. Net voordat Jesus gekom het om hulle hemel toe te vat, het hulle baie eensaam gevoel. Maar soos Jesus het die oorblyfsel geglo dat God lief was vir hulle. So hulle het aangehou om geduldig en getrou te wag vir Jesus om te kom. Nou dat hulle in die hemel is, is die oorblyfsel die groepie wat spesiale lofprysinge aan Jesus bring. Hulle staan voor sy troon en hulle loof hom. Hulle loof hom met hulle harpe en ander instrumente. Hulle sing lofliedere. Die Bybel beloof dat God vir hulle 'n spesiale liedjie gaan leer. 'N liedjie wat net hulle sal kan sing, omdat hulle getrou was, totdat Jesus gekom het. Dink net, God het 'n spesiale liedjie geskryf vir die wat getrou is aan hom. Die oorblyfsel loof die Here, want hulle weet, slegte dinge sal nie meer gebeur nie. Hulle loof hom, want hulle weet hoe goed God is. En hulle loof hom, omdat hy Jesus gestuur het om dood te gaan vir ons sondes. Hulle loof Jesus, omdat hy gelewe het en dood gegaan het vir hulle. Hulle sing saam met die hele skepping. Laat alles wat asem het die Here loof. Ja, ons kan God loof op aarde vandag. Die Bybel sê vir ons dat ons is nie alleen as ons die Here loof en prys nie. Duisende engele loof en prys God die heeltyd. Hulle gunsteling liedjie gaan oor Jesus, God se genadegawe aan die wêreld. In Openbaring 5 vers 12 kan ons lees wat hulle sing. Dit sê, en met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Die engele kan nie wag vir ons om na die hemel toe te kom nie. Hulle wil hê ons moet saam met hulle lofprysinge sing. Maar hulle hoef nie te wag tot ons daar kom om God te prys nie. Hulle prys hom nou al. En ons hoef nie te wag totdat ons daar kom om God te prys nie. Ons kan ook nou al vir God prys en hom loof. Ons kan dankie sê dat Jesus doodgegaan het vir ons sondes. Ons kan God loof en prys, omdat ons weet Jesus gaan terugkom om ons te kom haal en ons hemel toe te vat. Ons kan hom loof en prys vir ons onderwysers, vir ons ouers, vir ons vriende en vir ons familie. Ons kan hom dank vir ons huise, vir ons kos en klere. Kan jy aan ander dinge dink waarvoor ons God kan loof en prys? Sing 'n bietjie jou gunsteling liedjie vandag.